Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ok, Silky Kins Bestrooiers, hier by Nampo Kaap. Abri gaan my bykie verduidelik. Jy weet, daar is soveel van die goeders op die mark, so kom ons, kom ons vat hierdie een bykie in detail en dan vind ons uit. Abri, hoe lyk dit? Goed self. Nee, rustig, nou waai die wind vir ons, ek hoop hy waai reën uit. Op hierdie kop in Bredasdorp waai hy elke jaar, dit is sy ding, ons ken het al. Jy meen, so. Ja. Kins Bestrooiers, julle die salkie, jy so verduidelik my gauw. Hoe kom gaan ek een silkie koop? Een fout van werking. Silkie het een volledige reeks van die kleinste 900 liter en dan groter, hier staan ons vandag nou by die heel, een van die grootstes, die Econov X40. Dit is een 3000 liter machine. Ja. Met sy extensie soos sy hier staan voor ons, met een bedekking boop, rolling cover. Dit is hierdie besigheid wat die op. Ja. Die machine is dan ook ten volle precisiestrooier, met andere woorde, ons het een skaal aan die voorkant. Wat is skaal? Waar is die skaal? Waar is my eerste die besigheid? Skaal. Ja. Hierdie deel voor is een los item met een skaal waar wat moet dit nou sien? Hier sit vir ons een sensor hier binnen. Ja. Daar binnen sit een sensor. En wat hy vir ons doen is, hy neem een gewiglesing van hoeveel kunstmis in die bak is, ja? En hy maak vir ons elke 100 kilogram een kalibratie regstelling. So elke 100 kilogram dan kalibreer hy homself weer oor, ja, dit is reg. En dan kan ek dit besluit draai, ek wil 200 kilogram hier strooi, wat, en hy is op my GPS gekoppel. Hy is op jou GPS gekoppel, of hy kan weer eens, soos alles niet is, ISOBAS gaan, en ons kan op enige ISOBAS skerm sit. Dan het hy ook, as ons net kan ombeweeg na die kant toe, Silkie, dan kan hy ook vir ons, hy deel hom op in 12 gelyke dele, die strooipatroon, en Silkie werk met die concept van die punt waar die kunstmis val op die disk, op die skyf, word verstel, ja. Met ander woorde, plain mechanica, hoe langer die korrel op die skyf bly, hoe verder gooi hy hom, kry hy bietjie vang hy spoed, hoe korter hy op is, hoe nader aan hom gooi hy. En dit alles kom dan in jou rekenaar ingekoppel, en jy kan bijvoorbeeld KAN of Super of enige iets insit, met een basisse factorverstelling. So indien die driver vandag moet super strooi, gaan kies hy dood eenvoudig supers. Die machine doen self die basisse kalibrasiefaktor vir die supers dan. En so doen hy dan die seksiebeheer. As ons nou morgen irium strooi, een ligter produk, dan wil ons basispunt skuif. Dan is dit nie nodig om revolusies te verander nie. Dit is nie nodig om die hoek van die lemme te verander nie. Jy druk eenvoudig irium en hy gaan na die basisse vooropgestelde factor en die machine is klaar. Ja, ek denk nou iets soos ammonium sulfaat bijvoorbeeld. Ja, hy like jy baie verder en baie ver strooi. Ja, so ja, dit is daarom kan jy doen, jy voor die tyd pak jy bakke uit, ons kry een strooi profiel en ons pons vir hom een basislesing in. Die machine kan ook fijn goed doen, so slakpilletjies en fijnzaad. Ja. Dan nou wel nie in een profiel van 36 meter nie, maar dan kyk ons hierna tussen 12 en 20 meter toe, indien sou benodig. Maar sê gou vir my nie, hy is nou so ek, right, jy sê vir my, hy gaat 36 meter strooi. Ja. Moet ek nou try 36 meter strooi, of sal het beter wees om te sê, wie wat 36, maar kom ons sê 30, dan weet ek, ek is reg. Mens gaan aanpas by die wyte van jou spuit op die einde van die dag, so laat ons nie extra spore trap nie. So, indien jou spuit 30 meter is, gaan ons 30, as ons 24 is, gaan ons 24. Dit is eenvoudig, ons hoef nie die skuive te verander nie, ons vervang nie die lemmetjies en ons het verskillende stelle lemmetjies vir verskillende strooi wytes beskikbaar. Goed, dan, okay, dan weet jy, okay, right, dit is ek wel so wyd en dan weet jy precies om om te gaan. Ja. Sê gou vir my, die ander ding wat ek by jou wil uitvind is, Het jylle sleepstrooiers of is hulle allemaal 3-punt? Nee, ons het wel een reeks van sleepstrooiers en ons het al een paar van hulle ingevoer. Dit is dan nou meer geskik vir balk in die vorm van mis en kalk en die type goed. Hy kan wel ook korrelkunstmis doen, dan haal ons die achterkant af waarmee ons dan nou jou groter product doen. En ons sit vir hom diezelfde achterkant op wat die 3-punt machine op het en ons kan dan met hom korrelkunstmis ook doen. En sê vir my waarborg en die type van goed op hom? 1 jaar waarborg op die totale machine en 3 jaar waarborg op sy radkaste wat die aandrijving doen vir ons. So ek krijg dat die bewegende ene krijg daarom 3 jaar waarborg. Ja, dis al wat daar beweeg, so dis maar net een radkast en dat ons een eenvoudige roerder vingerkie wat aan die binnenkant van die bak sit.
En koste op hierdie machine omtrent? Hierdie machine soos hy hier staan met sy extensie en die deksel boop is omtrent 395.000. So 395? Ja. En dan reken ek as ek vier van, dan krijg ek lekker afslag. Ja, dan werk ons aan afslag. Ja, ja, dis reg so. Aubrey, baie dankie. Goed. Right, so dit is Aubrey van Salkie en Hadi. So, as jy belangstel in die kunsbestrooier, knop hieronder, en dan kan ons laat leer contact. Tot volgende keer. Groete.